Kan ek julle vra asseblief om julle oë toe te maak en net so te sê asseblief. Ons net open. Abba Vader, ek benader die troon van genade in die naam van Yeshua en ek wil net vir u sê, wow. Hoe wonderlik is u nie, my koning. Hoe getrou, hoe omgee in die hart het u nie, Abba Vader, hoe genadig, hoe vreesloos is u nie, Abba Vader, om net alles te kan gee vir ons, Jesus, en ek bid, Abba Vader, dat u net so verder beweeg, Here, ek vra dat u soos 'n wolkolom oor hierdie kerk sal wees, dat u vuur in elkeen se harte weer vandag aangesteek word, my koning. Ek bid dat u genesing bring in elke liewe sel. Ek bid, Vader, dat u die orde van Satan sal verwyder uit ons lewens uit, Vader. Ek bid, my koning, dat u koninkryk sal gevestig word nou al in ons lewens, my Vader. Ek bid dat ons kan beweeg in dit wat u vir ons bestem, in 'n vergrote grondgebied, in finansiële rykdom, in gesondheid, in geestelike sensitiwiteit vir u stem, Abba Vader. Ek bid en ek vra net dat u elke liewe een sal aanraak. Ek bid dat u elke liewe een sal kom ontmoet op sy vlak in die persoonlikheid, Abba Vader. Ek bid dat niks vandag sal terughou nie, Here, en ek bid net dat u met elkeen praat, Vader, en verder wat ek net kan sê is, ons is lief vir u. Ons aanbid u. U is so goed vir ons, Here, en daar is niemand anders om wie ons in 'n verbond wil wees, behalwe met u nie, my Vader. U is so getrou in alles wat u doen. En ek sien net hierdie pa wat hardloop agter hierdie kind aan en soos wat die kind verder hardloop, so hardloop die pa vinniger en ek weet u goedheid gaan ons inhaal en die liefde, Vader. Dankie net vir alles. Ek bid dat u my mond raak met 'n koel vuur, dat dit nie ek is wat spreek nie, maar dat dit u Heilige Gees is. Ek bid, Vader, dat u voor my staan en dat hierdie woorde op goeie grond val. Dit kom van u hart af. Ek bid dit als in die kosbare naam van ons koning, Jesus Christus. Amen. Okay, hallo julle. My tema vir vanoggend is, wat doen jy met jou puntstukke? Eers lees dit. Of kom ek lees gou? Okay, dit is Matteus 25 vers 14 tot 30 wat ek gaan lees. As julle in die Bybels net daarso oopmaak asseblief. Matteus 25 vers 14 tot 30. Sê maar net as jy allemaal daar is. 25, Vers 14 tot 30, yes. Kan ek maar begin? Ok. So ek lees uit die Nuwe Lewende Vertaling, dit mag dalk 'n bietjie anders klink as julle, maar dis my Bybel. Die opskrif is die gelykenis van die 3 slawe en die goue muntstukke. Vers 14 lees as volg. Verder is God se koningheerskappy soos iemand wat op reis wou gaan. Hy roep toe sy slawe bymekaar en vertrou sy geld aan hulle toe om daarmee te woeker terwyl hy weg is. Vir die eerste slaaf het hy 5 kosbare goue muntstukke gegee. Vir die tweede slaaf 2 en vir die derde slaaf 1. Vir elkeen volgens sy spesifieke bekwaamheid. En toe het hy vertrek. Dadelik het die een wat 5 goue muntstukke ontvang het, daarmee aan die werk gespring en het spoedig verdubbel. Net so het die een wat 2 goue muntstukke ontvang het, ook sy geld verdubbel. Maar die een wat net 1 goue muntstuk ontvang het, het 'n gat in die grond gaan grawe en sy eienaar se geld daarin weggesteek. Na 'n lang tyd het daardie slawe se eienaar van sy reis teruggekom en hulle gevra om te rapporteer wat hulle met sy geld gedoen het. Die slaaf wat die 5 goue muntstukke ontvang het, verskyn voor hom en bring 5 ekstra goue muntstukke saam. Meneer, sê hy, u het vir my 5 goue muntstukke gegee. Kyk, ek het die bedrag verdubbel. Die eienaar het hom geprys en gesê, uitstekend, jy is 'n voortreffelike slaaf, een op wie ek kan staat maak. In die kleine het jy jou betroubaarheid bewys. Daarom gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou.
kom vier saam met my fees. Daarna verskyn die een wat die twee goue muntstukke ontvang het, verskyn toe ook voor hom en sê, meneer, 2 goue muntstukke het u aan my gegee, kyk, ek het die bedrag verdubbel. Die eienaar het hom geprys en gesê, uitstekend, jy is 'n voortreffelike slaaf. Een op wie ek kan staat maak in die kleine en het jy jou betroubaarheid bewys. Daarom gaan ek nog baie groter verantwoordelikhede aan jou toevertrou. Kom vier saam met my fees. Daarna verskyn die een wat die 1 goue muntstuk ontvang het ook voor hom en sê, meneer, ek het besef dat u 'n veel eisende persoon is, wat wil oes waar u nie self gesaai het nie, en wil insamel waar u niks ingeset het nie. Daarom was ek te bang om iets te waag en het maar liewer u muntstuk in die grond gaan wegsteek. Hier is u geld nou. Hy sê, maar sy eienaar het hom geantwoord, jou slegte slaaf, jou lamsak, so het jy geweet dat ek 'n veel eisende mens is, wat wil oes waar ek nie self gesaai het nie, en wil insamel waar ek niks ingesit het nie, dan moes jy mos my geld in die bank belê het, en ek sou by my terugkoms ten minste my geld met rente kon terugkry. Hy sê toe vir die ander, vat die muntstuk by hom en gee dit vir die een wat die 10 muntstukke het. Aan hulle wat aan hulle toevertrou is, goed gebruik, sal nog meer gegee word. Maar hulle sal oorvloed hê, maar hulle wat niks kan wys nie, sal selfs die bietjie wat hulle het ook nog weggeneem word. En daardie niks werd slaaf, gooi hom uit in die donkerte daar buite. Daar sal hy bitterlik huil van selfverwyd en op die tande kners. Net tot sover. Vir nou. Ok. Ek het 'n heeltemal 'n ander preek gehad oor jou geestelike sintuie, maar ek het net geweet Vader wil iets anders sê. En ek het geworstel met hom soos wat Jakob met hom geworstel het en het my op my eie heup geslaan, want ek is self ook getik oor die vingers hiermee. So, it's not me, ek is maar net die boodskapper julle. Okay. Hierdie gelykenis gaan oor 3 dienaars. Elkeen het 'n X-bedrag ontvang om na te kyk. Die een met goue 5 muntstukke het dit verdubbel na 10, die een met 2 het verdubbel na 4, en die ander een wat net 1 muntstuk gehad het dit liewers gebere uit vrees, in plaas van om dit met geloof te gebruik, en soveel meer in te samel. Ek gaan nou verduidelik. Dit was ook die dienaar, het nie sy meester goed genoeg geken nie, maar in 'n wanpersepsie van hom gehad. So, omdat die slaaf dit in die grond gedruk het, het vir ons gewys, hy ken nie sy meester nie. Hy het gesê, hy is 'n veel eisende meester, so ek gaan maar liewer nie met hierdie geld werk nie, ek gaan dit maar liewer sperre, voordat ek dit dalk verloor, en dan is ek nou in die moeilikheid. Dis uit vrees uit wat hy opgetree het, waar die ander 2 slawe heeltemal in geloof gegaan het, omdat hulle geweet het, hulle kan dit vermeerder vir hulle eienaar. Die probleem was nie die geld nie, maar dit was die dienaar se hart, dat die dienaar nie sy meester geken het nie. Elkeen se bedrag het verskil na wat hulle kon hanteer. Abba Vader sit, as jy nou gaan kyk in ons lewens, sit hy openbaringe, drome, gawes, vrug, finansies, mense, vriendskappe, verhoudings en geheime skatte van die woord oor elkeen se pad. Dis maar nou net 'n paar wat ek so gelys het vir julle, net om te verduidelik wat verteenwoordig die muntstuk, né? Net soveel soos ons elkeen individueel kan hanteer, want die skrif sê ook tot sy eie bekwaamheid. Kleer nog 'n prentjie in. Wat doen ons daarmee? Tree ons verantwoordelik op soos goeie rentmeesters? Gee ons dit terug vir Abba net so? Tree ons verantwoordelik dit met dit op, of gaan ons net ons tyd mors daarmee? So, daai wat Abba Vader aan ons toevertrou is, soos 'n saadjie wat ons in die grond sit, né? Wat nodig is saad om te groei? Hy nodig water, hy nodig vrugbare grond, hy nodig sonlig, wind, om te kan groei. Maar as hy net daar gaan lê in 'n dorp plek en die tuinier gaan nie vir hom water gee of enigiets soos dit nie, dan gaan hy nie groei nie. So ons moet uitgaan in geloof en ons moet uitgaan en daai gawe gaan vat wat Abba Vader vir ons gegee het, daai droom gaan vat wat hy in ons hart geplant het en sê, maar Abba, hierdie is wat U vir my gegee het, kom ons sit dit in 'n boom in wat begin vrug dra, kom ons gee dit water, kom ons laat groei dit.
Genade wat nie gebruik word nie, is nog steeds ongehoorsaamheid. Die koninkryk van God werk op vermeerdering. As jy gaan kyk, die saadjie word 'n boom en dit dra later vrug en ander eet van die vrug en so word dit voortgeplant. Maar as jy net dit wat die koninkryk van God vir jou gee en jy hou dit net vir jouself en jy gaan nie uit om dit te versprei nie, hoe gaan die koninkryk van God ooit vergroot of vermeerder? Hoop dit maak sin. OK. Vader plant 'n saad in ons lewens, soos ek gesê het, en sodat dit 'n boom kan word en vrug dra, nie net 'n saadjie bly nie. 1 Petrus 1 vers 7 sê, jou geloof is vir God baie kosbaarder as goud. Hoekom? Want dit verbreed sy koninkryk. Jy vat daai boldness stap om uit te gaan, jy gaan vat jou muntstukkie, jy vermeerder dit, sodat sy naam verheerlik kan word. Gaan nie oor jou nie. Ek hardloop voor dit. Ek's excited. Voordat Abba Vader ons met meer kan vertrou, sal hy altyd ons eers leer met min. En dit is iets wat ek by Sissie Leisha geleer het, my hele lewe lank. Vader kan ons nie vertrou met R20 as jy ons nie kan vertrou met R5 nie. So leer ons om nie te mors nie, om eers een ding af te handel en te groei, en nou sien ek, wow, maar sy is eintlik, of hy is eintlik verantwoordelik, kom ek vertrou baie meer aan jou ook toe. Nee? Okay. Maar om vir altyd in minimum te lewe, is nie Vader se hart ook nie. So hy gaan begin met min, maar dit gaan uitbrei dat jy rykdom beleef, in openbaringe, in drome, in vrug in jou lewe, in rykdom in mense, of ewens finansies, jy kan ewens 'n pyplyn wees, waar die Vader finansies met jou werk, met ander weer, maar hy begin altyd eers met min, voordat dit meer raak. Hy wil jou nie altyd in min hê nie, maar hy begin daarso. Okay. As ons kyk na die gelykenis, sien ons dat die 2 dienaars wat goeie rentmeesterskap toegepas het en die geld vermeerder het, nog op dit beloon ook word. So wanneer jy verantwoordelik is, wanneer jy bold faith het in Abba Vader, dan beloon hy jou nog op dit ook. Maak dit sin? Okay. Alhoewel hulle verdubbelde bedrag anders is, want die een was het van 2 na 4 muntstukke verander en die een van 5 na 10. Die bedrag is anders, nee, maar die koninkryk van God werk nie op jou audience nie, dit werk op die persentasie van gehoorsaamheid. Tog het elke bedrag 100% verdubbel. So 2 het in 4 verander wat 100% verdubbel het en 5 het in 10 verander wat 100% verdubbel het. Daarom is hulle dieselfde beloon. Die een het nie beter gedoen as die ander een nie. Albei het 100% gehoorsaamheid toegepas. Maak dit sin? Okay. Hulle harte was rein gewees. Dit is nie hulle werke nie, maar hulle geloof en die feit dat hulle meester geken het, wat hulle in staat gestel het om dit te verdubbel en nog beloon te word daarop. Hierdie gaan ek in Engels vir julle lees, want dit maak soveel meer sin in Engels as in Afrikaans. When you prove you're faithful with what you have, more will be given to you. Dit is 'n bietjie makliker in Engels. So gee Abba soms vir ons openbaringe oor homself, en dis ons keuse, gaan ons die openbaring hou en niks daarmee doen nie, of gaan ons moeite doen om dit toe te pas in ons lewens, soos hy te raak en 'n dubbele beeld te word van hom, sodat ons draers van sy lig kan word. Ons het in die jaar 2 het ons geleer dat wanneer jy kom by die brazen laver, die waskom waar die priesters hulle self gewas het, was daar 'n refleksie in, sodat hulle kon sien hoe hulle gelyk het in die water en kon sien waar hulle vuil was. So is die woord ook 'n spieël vir jou, en sy karakter sal presies uitwys waar jou karakter nie in lyn is met hom nie. Want op die ultimate goal is om soos Yeshua te raak, is om 'n rein en heilige lewe te lei, set apart, en om 'n draer van sy lig te raak, sodat ander mense, net deur jou teenwoordigheid, wanneer jy instap in 'n vertrekking moet Vader vra, moet hulle vra, wie's dit? Hoekom vind ek soveel vrede by die persoon? Hoekom is alles in my wat so vroeg ewe skielik stil? Want dis die teenwoordigheid van God. Net soos ons kon gesien het, Petrus se skaduwee het net op 'n man geval en die man is genees. Dis vir ons almal moontlik. Dis nie net vir hom moontlik gewees nie. Dis vir ons almal moontlik om daai
vlak van intimiteit te bereik, maar dit wat Vader vir jou gee, rentmeester jy dit reg. Hoekom is jy nog nie daar nie? Hy wil soveel meer hê vir ons, ieder en elk, maar dit is ons werk om verantwoordelik op te tree as kinders van God met dit wat hy ons toevertrou. Vader se hart is dat ons 'n draer van sy naam raak. Naam is altyd identiteit vir die wat nog dit nie geweet het nie. Om 'n draer te raak van sy identiteit, om 'n lopende hartklop te wees van Vader. Ek sien hierdie groot goue duim afdruk wat Vader so op ons lewens afdruk. Ons almal weet ons vingerafdrukke is uniek. Daar's nie een vingerafdruk wat dieselfde is nie, maar hierdie vingerafdruk is goud. En dit behoort aan Abba Vader en hy druk dit op ons af. En so sal mense net erken dat ons behoort aan hom. En anders se lewens inbring, die lig. Maar ons kan nie dit doen as ons nie bereid is om die stap van geloof te vat nie. As ons heeltyd die openbaring net los, of te bang is om die finansiële stap te vat, of te bang is om met die persoon te gaan praat, of ek is op my senuwees, Vader, ek kan nie dit doen nie. Julle weet waar ek was. Ek het vir die mure gesing voordat ek vir die gemeente gesing het. So, as ek dit kan doen vir alle mense, kan julle dit doen ook, regtig waar. Dit gaan ook nie nader aan meer vrug dra in jou lewe nie. Jy gaan net 'n boom wees wat net daar wapper in die wind. Jy gaan niks doel hê in die lewe nie. En ek glo elkeen van julle wil weet wat is julle doel. Want ek is nie bereid om 'n suurstofdief te wees vir die res van my lewe nie. Ek wil weet hoekom is ek hier, hoekom is ek gemaak, wat moet ek doen vir hom en hoe kan ek met alles in my hom glorify in alles wat ek doen. Soveel mense red as wat ons kan, die bruid voorberei. Vader sê in sy woord, die oes is groot, maar die arbeiders is min. Hoekom? Want die rentmeesterskap is nie daar van dit wat hy ons toevertrou nie. Ons is nie bereid om daai ekstra stap te vat en te sê, maar my God, maak nie saak of my kop afgekap word nie, ek wil vir u werk. Ek wil iets doen om net u koninkryk uit te brei. Ons moet op daai stap kom, dat jy nie eens meer in jouself behoort nie, want eerlikwaar ons almal is net stof. En vir al die dierprys wat Yeshua betaal het, behoort ons nie meer aan onsself, ons behoort aan hom. Maak nie saak of jy 3 jaar oud is, en of jy 80 jaar oud is, of hoe oud jy is nie, dit maak nie saak vir Abba Vader nie. Moenie dink julle lewens het nou eers begin, of is al verby nie, it doesn't matter. Johannes 15 vers 4 sê, bly in my soos ek in julle, soos die loot geen vrug kan dra van homself as hy nie in die wingerdstok bly nie, so julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Dit is konstant die werk doen om te verbeter, om te groei, om die woord te gebruik as 'n spieël, meer te raak soos ons koning. Maar ons gaan nie daai rentmeesterskap, ons gaan nie daai wessel kan wees van Abba Vader se gewigtige glorie as ons nie in hom abide nie. Want om vrug te dra, moet die loot deel wees van die wingerd. Amen. Nee? En dis net hy dan, wat deur ons, ek sien hierdie wyn wat soos deurloop, soos deur die loot, en dan vorm hy die beautiful druiwetros, nee. Nou sal jy sê, maar as jy Christen is, so weet jy, sodra jy deel raak van die koninkryk van lig, kom daar soveel obstacles oor jou pad. Die vyand doen alles in sy vermoë om jou net te laat soek. Hy is simpel, to be honest, want hy gaan nie regkom nie. En Vader het vir my hierdie gewys, die Hebreëse wortelwoord vir preserveer, die Afrikaans is uithou vermoë, is regular sacrifice, gereelde opoffering. Ons moet gedurig vir God opoffering, want sodra ons onsself begin was in sy woord, gaan die vlees ongemaklik raak. Die vlees gaan nie saam met ons hemel toe nie, hy bly net hier op aarde, en hy gaan alles in sy vermoë doen om ons ook hier te hou, en ek wil nie hier bly nie. Ons gaan moeg raak, ons gaan swaarmoedig raak, ons gaan ongeduldig raak, dalk vreesvol, maar dis alles taktieke van die vlees, want hy weet hy gaan nie saam nie en hy wil ons hier hou. It's not gonna work. En dit gaan alles van ons vat om te kan deurdruk, om gereeld op te offer. Ek sien 'n offertafel, 'n altaar, nee, waar ons die hele tyd vir Vader sê, Vader, ek is so bang dat hierdie nie gaan uitwerk nie, maar
ek sit dit op die altaar. Whatever happens, happens, dit is u wil, maar ek gee dit vir u. As ek so vinnige getuienis kan deel, ons is nou jaar 3 jaar, en ek en my maat geen idee gehad hoe ons gaan studeer nie. Ons het nie 'n inkomste nie. Ek praat van ons het nie. Nee, ons is 100% afhanklik van ons koning. En ek bid een oggend en ek sê vir Vader, onthou asseblief, ons moet studeer, ons moet registreer, en ons het aansoek gedoen vir beurs. Daai selfde dag, 'n week voordat hulle die briewe uitstuur, is ons laat weet, ons het 100% beurs gekry. Want dit is wie hy is. Hy is so all-sufficient one, hy is El Shaddai. Bring die kleinste dingetjies na hom toe julle. Hy is jou voorsiener in alles, emosies, in mense, nie net finansies nie, in alle opsigte. Maak nie saak wat nie, nee. Want ons het gepreserveer, ons het uitgehou, ons het nie na 'n mens toe gegaan nie, maar ons het vasgehou aan hom en gesê, Here, ek offer, my liggaam bewe van vrees, ek weet nie wat ek gaan doen nie, nog steeds het hy voorsien. Okay. Die 2 dienaars wat die geld verdubbel het, as ons gaan kyk, die 1 muntstuk was 5 muntstukke en het dit na 10 verdubbel. Ek gaan so spoiler, 10 is ons verbond, onthou julle, en die 1 van 2 het na 4 verander, en 4 in die Hebreëse taal is rigting, 4 windstreke, 4 rigtings van die aarde, 4 is rigting, hè? En dit beteken autoriteit as ons daarna gaan kyk. Slegs toe hulle begin aksie neem het hulle gegroei en in nog seëninge in beweeg. Sien julle, Vader het net betaal vir ons sondes, maar dit gaan van ons kos om ons vlees te kruisig om in die res van sy koninkryk in te beweeg. Dis duur. Albei dienaars het 100% die muntstuk verdubbel. Die hemel kyk na persentasie van gehoorsaamheid en nie na die grootte platform nie. Maak nie saak of jy met 1 mens praat en of jy met 10 mense gaan praat nie. Jy was gehoorsaam, jy het die stap geneem, dit beteken jy het jou loning 100% verdubbel. Okay. 5 na 10. Goed gerentmeesterde genade. 5 is genade. Goed gerentmeesterde genade lei tot maturity en volheid van geloof. Weet jy wat maturity in Afrikaans sê? Julle sal weet. Volwassenheid en geloof, né? 2 is na 4 toe. Gelowige vennootskap. 2 is altyd vennootskap, dis partnership. Gelowige vennootskap lei tot groter impak. 4 windrigtings, hy stuur jy nou verder uit, want jy was 'n gelowige vennoot van hom, nou stuur jy jou uit, né? 4. Okay. Sien julle, hy het klein begin, min begin, genade begin, toe kry hy verbond en geestelike volwassenheid, begin met 1 persoon, word hy uitgestuur na al 4 rigtings van die wêreld toe, want hy was 'n goeie rentmeester. Ons is nie bestem om in minimum te wandel nie. Dit is nie Vader se hart vir ons om met min te leef, sente bymekaar te skraap vir 'n broodjie, of die melk net so op. Dit is nie sy hart nie, julle. Ons is veronderstel om te beweeg in oorvloedige rykdom, totale gesondheid, oorvloedige gawes. Ons is nie veronderstel om net 1 gawe te hê nie, maar bereid te wees vir 'n wissel om al die gawes te kan doen. Amen. Né? Yes. Moenie beperk word nie. Sy droom is baie groot vir ons lewens. Hy bestem finansiële vryheid, rykdom, sensitiwiteit vir sy stem. Dit is baie belangrik. Ons is veronderstel om Vader se stem so duidelik te kan hoor soos wat julle nou myne hoor. Ons is veronderstel om te weet dat wanneer jy so langs jou sit, dan weet jy hy sit langs jou. Ons is veronderstel om hom te kan ruik, om hom te kan proe, om hom te kan beleef nou al. Maar ons, weer eens, rentmeester nie reg dit wat vir ons gee nie. Dit veroorsaak seer, soos ons gesien het in die genesingreeks. Jy moet eers deur genesing gaan, voordat jy in intimiteit kan gaan. En partykeer is die seer en die trauma so 'n warboel in jou siel, dat jy kan nie kans om sy stem te hoor nie. Luister verduidelik het altyd so mooi, die Heilige Gees is soos 'n duif. Wat gebeur as jy naby 'n duif gaan? Hy vlieg weg. Jy moet saggies beweeg. Daarom moet jy ingestel raak. Maak die warboel stil, spit jou ore, vul jou met wie hy is, beweeg in die identiteit wat hy jou wil hê, en dan kan jy nou al leef. Hardloop weer, kijk, hou vast.
Alignment met hom en 'n gerestoreerde en gesonde gees, siel en liggaam, want jy kan siek wees in die gees, jy kan siek wees in jou siel en jy kan siek wees fisies, né? En soveel meer, maar dit kos vir ons om op te offer en die werk te doen, om uit die lei uit te kom. Ek het klaar my gebed vanoggend opgesê en my Bybel gedoen, nou gaan ek maar aan vir die res van die dag. Nee, jy wandel heeldag in gebed. Amen. Jy wandel heeldag in intimasie met hom. Jy verkondig sy naam so ver as wat jy gaan deur jou dade, deur jou emosies en al daai dinge. Hy wil hê ons moet nou al in die wonderwerke beweeg, in autoriteit waarin skaduwee mense genees want sy heerlikheid is in ons. Hy wil nie hê ons moet ons moenie leef om in die hemel te kom nie, maar ons moet nou al leef in die hemel op aarde. Julle, God is so groot. Dit beteken nie omdat die wonderwerke in die Bybel gebeur, dit kan nie nou nog gebeur nie. Dieselfde gees wat vir Yeshua uit die graf uit opgewek het, woon nou in ons. Ons is baie meer bevoorreg as die Ou Testament. Ons het God se gees in ons. Nou kan jy dit dink, daai tyd toe die Heilige Gees nie in hulle gewoon het nie, en God het daai wonders gedoen, hoeveel te meer kan hy nie nou doen wanneer sy gees in ons is nie? Maak dit sin? Ok, goed so. Laat sy stem die hardste wees. Laat ons hom sien in alles rondom ons, so duidelik soos daglig, om hom te ruik en te voel. Hy begeer die intimiteit met ons, soos wat dit was voor ons gevorm is in ons moeder se skoot, Jeremia 1. Ek glo julle almal het al Jeremia 1 gelees. Voordat ons nog gevorm is, het ons al met hom in intimiteit gewandel. Dis hoekom baie keer as jy daai, ek kry dit verskriklik baie, dan wil ek net na hom toe gaan. Ek wil huis toe gaan. Ek is dan moeg. Maar dis daai intimiteit wat ek weer begeer om weer met hom te wees, sonder dat daar bakens is van my vlees wat wil heeltyd sondig, sonder dat daar bakens is van die vyand wat heeltyd gedagtes gee wat probeer steel. Ek wil weer terugkeer na daai so intimiteit nê, dat hy net oorneem, alles net oorneem. Maar die keuse, maar dis ons keuse of ons 'n lauwarm normale Christen gaan wees en of ons die moeite gaan doen vir meer. Ek glo julle kan self vir julleself daai vraag afvra, waar is ek in my wandel met Christus? Want is julle gereed as die shofar nou blaas? Nou, wie gaan en wie bly? Net die bruid sal die toon van sy shofar ken. Net die wat hom ken en in intimiteit is met hom sal weet hoe sy shofar klink. Nee, hy sê mos in die Nuwe Testament sê hy, die een gaan nog lê en omdraai, dan sien jy die ander een is weg. Die een vrou gaan nog besig wees om te werk, dan is die ander een langsaan weg. So omdat jy doof raak wanneer jy so gevul is met ander dinge en nie met jou koning in intimiteit van, dat jy nie sy shofar ken nie, jy ken nie sy trompet nie. Hoe ken jy dit? Jy gaan net sy hartklop ken as jy in intimiteit is met hom. Baie belangrik. Is jy tevrede met jou lewe? Is jy tevrede om net asem te haal en aan te gaan en net te strive elke dag en ai Vader, is nog 'n dag, maar dankie vir die genade, ons druk maar deur. Nee, ek is nie tevrede met dit nie. Ek is nie tevrede met dit nie. Ek wil in volle vryheid beweeg, want ek is vry deur die Gees wat in my bly. Amen. Soos ons gesien het in die genesingsproses, gaan dit nie maklik wees nie. En dit is belangrik om ons oë op hom te hou en geduldig te wees, wat ongeduld, dit is die groot ding, wat keer dat ons baie keer in die seëning en die beloftes van Abba Vader beweeg, is wanneer ons ongeduldig is. Vader, u vat net te lank, ek weet nie, môre moet hierdie goed betaal word, ek het nog steeds hierdie geld gekry daarvoor, so ek gaan maar nou by die persoon gaan leen, want u kom dan nou nie uit die. Hy sal uitkom, al is dit 'n minuut voor die tyd, hy is nie laat nie, jy is net ongeduldig, en dit veroorsaak geestelike miskrame. Impulsiwiteit is 'n gees, en dit is counterfeits van sy beloftes en sy seëninge. Ons moet net 'n bietjie rustig raak, net bietjie chill, en net op hom vertrou, en terwyl ons rustig is, kan ons sommer ons Bybel lees en hom beter leer ken in die proses van dit. Is actually 'n kosbare seisoen waarin jy is terwyl jy wag, kan jy net groei, dis jou tyd, want sodra jy begin besig raak met dit wat hy vir jou het, gaan jy kan weet, ek moet nog steeds my tyd een kant sit vir hom, en nie te besig hardloop raak, soos pastoor altyd sê,
Ons is so besig met die dinge van die Here, dat ons die Here vergeet. Yes. Maar daai woestynseisoen terwyl jy wag, is die tyd wat jy gereed maak om te weet, jou dissipline en jou geloof raak al hoe groter, né? So, hoe bereik ons hierdie nou? Want ek het nou baie woorde gepraat, maar hoe doen ons dit? Hoe gaan ons te werke en hoe kom ons in beweging? Ek wil vir julle 1 Petrus 2 vers 9 lees. Ek wil net daar uitkom julle. Hy lees soos volg. Dit geld egter nie vir julle nie, want God het julle as sy volk gekies. Julle is 'n koninkryk wat uit priesters bestaan, 'n nasie wat heeltemal in God se diens staan, 'n volk wat heeltemal God se is, heeltemal, gees, siel en liggaam. Dit het God bewerk sodat julle vir almal kan wys hoe goed hy is, weer eens tot lof van hom, né? Dit is immers hy wat jou uit die duisternis in sy wonderlike lig ingeroep het. Ons is nou die Royal Priesthood and the Holy Nation of Yahweh Elohim. So, ons het, kom ek lees dit. Jou priesterlike verhouding is jou innerlike mens. Dit is waar jou hart bestaan. Dit is jou emosies, waar jy besluite neem, waar jy onderskeiding tref, jou gedagtes. Julle weet die binneste van jou, né? Okay, jou denke, al daai. Dis nie jou uiterlike en dis nie jou dade nie. Dit is daai, het julle 'n stemmetjie in julle kop wat vir julle sê ek moet nou dit gaan doen of ek moet nou dit gaan doen. Nou dis daai. Dis daai innerlike deel van wie jy is. Ek het soveel seer, nou loop dit, want Spreuke sê ook, dit wat die hart van vol is, loop oor in dade. So jou innerlike mens moet eers genees wees en eers in priestelike verhouding kom met Abba Vader, voordat jy gehoorsaam kan wees aan hom. Maak dit sin? Jesegiel sê, hy verander ons harte van steen na harte van vlees. Nee, dis jou innerlike wie jy is. Dit moet gereinig en geheilig word. Elkeen van ons word geroep om set apart en heilig te wees, want Yahweh is heilig. Dit staan in Levitikus en dit staan nie verniet daar. Ons almal kan heilig wees en ons almal kan set apart wees vir hom, maar ons innerlike self moet eers in alignment inkom en in 'n opregte priesterlike verhouding kom met Abba Vader. Vader vat jou dan deur sy vuur en brand alles weg wat nie aan jou behoort nie. In hierdie gedeelte, jou innerlike mens, kan jy aan absoluut niks doen nie. Julle kan maar nou tol en wat doen, julle gaan nie dit kan verander nie. Ons aksies kan nie dit verander nie. Net hy en sy Heilige Gees kan dit verander. Dinge in die verlede, ek gaan maar nou rokers vat as die voorbeeld. Mense wat gerook het ophou rook en nou as hulle weer rook ruik, nou ruik dit nie meer lekker vir hulle nie. Nee, of alkohol proe nie meer lekker vir hulle nie. Nou dis presies dieselfde. Die sonde wat ons in die verlede gedoen het, gaan nie meer aanneemlik wees vir jou nie. Dit is jou priesterlike verhouding wat in een kom met Abba Vader. Jy vind nie meer genot in die dinge van die wêreld nie, jy vind nou genot in hom. Maak dit sin? Okay. Jou aksies kan jou nie hier help nie. Dis slegs die Heilige Gees wat jou innerlike mens restoreer. Sodra jy probeer inming en sê, maar ek sal nie meer daarin dink nie, dan sal die trauma weggaan. Ek sal nie meer daai persoon vergeld vir dit nie, want ek los dit maar. Kom ons los dit net. Ek was iemand wat geneig was om iets onder 'n mat in te vee. Sodra ons dit probeer doen, nee, dan raak dit wetties en dit raak godsdienstig. Julle weet dat dit wetties en godsdienstig, nee. Okay. Dis werke sonder die genade van die Heilige Gees. Jy probeer dit doen. Jy is dan jou eie saligmaker. En ons weet almal ons het net een saligmaker. Okay. Dit gaan soos ek gaan dit ophou doen want of ek gaan dit maar los. So jy kan niks omtrent doen. Jy moet net oorgee, jy moet net surrender aan Abba Vader. As jy besef iets is fout in jou, dan sê net Vader, ek bring die voor u. Ek nooi in om die res in my hart te deursoek waar hierdie saad kon geval het. Kom genees u dit, kom herstel u dit, kom skryf u koninkryk, u priesterlike orde op my hart in daai area en plant u boom daar. Jy weet, jy gee dit oor aan hom, maar dit ook weer eens begin net wanneer ons hom innooi om dit te doen. Dawid praat van, deursoek my hart, o God, en ken my angstige gedagtes. Nee? Nou, dis dit.
Ons aksies kan ons nie heilig maak nie, en dit kan ons ook nie reinig nie. Ons is te sondig. Ons het 'n sondige natuur, en net Abba kan so nooi hom in en vra hom om jou deur dit te vat. 'n Hart van steen na 'n hart van vlees. Nadat jy dit gedoen het, nadat jou innerlike mens, soos hy geraak het, nadat sy identiteit nou in jou leef, nê, nadat jy nou deur daai proses is, daarna kom sy koninkryk en vestig dit self in jou lewe. Dit is die geestelike, priesterlike verhouding, ontmoet nou die fisiese, die natuurlike. Nou is jy gehoorsaam, nou stryf jy nie. Nou doen jy nie alles in jou vermoë om net op die pad te bly nie, nee. Jy doen dit nou uit 'n plek van liefde uit, en nie 'n plek van verpligtend, omdat die woord so sê nie. Nee, want Vader is 'n gentleman, hy het ons almal vrye wil gegee, hy gaan homself nie afforceer op ons nie. Dus dit moet uit liefde uitkom. Almal weet, liefde is nie gevoel nie, by the way, dit is 'n aksie. Liefde is nie gevoelens nie, gevoelens is baie aan die plek waar Satan aanval. Liefde is aksies. Ongeag Abba Vader of ek nou seer gekry het, kies ek liewers om net hierdie persoon te vergewe, sodat hy of sy ook gered kan word. Help my om genees te raak van vergifnis. Dis liefde. Nie, Vader, vergewe die mens, omdat hy so gesê het. Dis nie liefde nie, julle. Okay, julle verstaan nog? Ja. Okay. Nou, nadat jy jou priesterlike verhouding reg het, nie jy nie, Heilige Gees, nou is jy gehoorsaam aan hom. Nou raak gehoorsaamheid soveel meer makliker, julle. Nou kan jy daai rentmeesterskap toepas, want nou weet jy wie jou meester is. Nou is jy in lyn met hom, nou weet jy wie hy is, en nou weet jy ook hoekom is jy gehoorsaam, hoekom wil hy jy moet hierdie sekere dinge vir hom doen, en jy doen dit fisies, soos 'n klein dogtertjie wat 'n prentjie geteken het vir haar pa en gesê, kyk pappa, kyk wat het ek vir jou gemaak, dit raak daai absolute joy om dan gehoorsaam te wees aan hom, en dit 'n rentmeester wat hy vir jou gee, dit raak nie meer 'n las of 'n swaar gewig op jou nie, want sonder priesterskap verhouding is dit net wet en godsdienst, en dis nie Abba se hart nie. As ons hom nie ken nie, hoekom is ons gehoorsaam? Maak dit sin. Hoekom is ons dan Christene, as ons dit nie doen omdat ons lief is vir hom nie? Wat is die doel dat ons iewers kerk toe kom? Jy mors eintlik jou tyd, want jy gaan nie hel toe gaan. Jy gaan nie iemand toe gaan nie. Sê maar net. Dis dan waar geestelike en die natuurlike bymekaar kom, en dit is waar sy wonderwerke, sy voorsiening en sy hand begin beweeg in jou lewe en manifesteer. Nou, omdat jy gehoorsaam is uit liefde uit, dit wat hy vir jou reveal in jou innerlike rentmeester en gaan werk met dit, nou begin beweeg sy hand. Nou begin voorsien hy in die areas waar jy gedink het is dorgrond, want jy ken hom vir wie hy is. Jy is lief vir hom vir wie hy is. Jesus praat in Johannes van al wat die mense wil sien is my wonderwerke, maar nie een van hulle doen moeite om vir my te sien nie. Hy sê dit in Johannes. Weet of julle dit al raak gelees het? Nee, hy sê dit. Alles moet eers geestelik gebeur voordat dit uiterlik fisies kan manifesteer. Nee, anders is dit nie van Vader af nie. En alles begin by sy liefdeswet. Hy is veronderstel om ons eerste liefde te wees in ons lewens. Die grootste gebod is om Jahwe lief te hê met ons hart, siel en verstand en ons naaste soos onsself. Eerste hom, dan vloei dit oor na die res van die bruid toe. Jy tree op uit verhouding en nie verpligting nie. Jy is gehoorsaam omdat jy lief is om lief het en nie uit vrees of verstraf nie. Of sê Vader, ek gaan nie die doen nie, want ek gaan maar liewers net gehoorsaam wees, want ek is bang u tigtig my, of u neem die seëninge weg, of u straf my. Dit is heeltemal 'n wanpersepsie van wie jou Vader is. Conviction is teregwysing en liefde, omdat hy lief is vir jou, en hy gee om, en hy wil nie hê jy moet verlore gaan nie. Gaan nie oor omdat jy nou so sleg is, en nee, dis nie dit nie. Jy wys ander tereg uit compassion en nie superiority nie. Jy surrender want jy vertrou sy hart meer as jouself. Hy word jou alles. Hy word die appel van jou oog, hy word jou begin en jou einde, hy word die letterlike asem wat in en uit jou longe uitgaan. Jy leef nie meer vir jouself nie, jy leef nie vir enigiets anders as hom nie. Dis wat dit beteken om te sê, ek is net stof. Jy kry 'n proteïen
wat die vorm van 'n kruis is, laminin, nee mama, laminin, nee. Dit is die proteïen wat jou liggaam vasgom aan mekaar. Dit is in die vorm van 'n kruis. Wat sal ons doen sonder hom? Wat sal ons wees sonder hom? Sonder sy genade, sonder wie hy is, nee, sal ons net stof wees, want dit is waarvan ons gekom het. Toe hy vir Adam ook gemaak het, hy het grond gevat en hy het asem in die grond ingeblaas en dit het toe 'n mens geword. So ook, as hy homself moet onttrek van ons, as hy sy gees uit ons uit moet onttrek, of die genade wat hy ons betoon, ewens al is dit nie 'n nie-Christen nie, hoe gaan ons wees? Ons gaan so stof, hopies oor ons val. Maar weer eens, ons moet die aksies en die bereidwilligheid hê om te begin beweeg. Doen die moeite, kom uit die lou warmheid uit. Hou op onder die son staan in die natuurlike lig en laat hy jou bron van lig wees in alles wat jy doen. In jou huwelik. Vroue, hou op jou man se kop sit, laat hy jou lei soos wat Christus die kerk lei en manne kom in julle posisies in om jou vrou te lei soos wat Christus jou lei. Kom in sy orde in, kom in sy lig in. Kom uit jou lauwarm posisie uit die idee dat die minste is genoeg vir my, ek sal maar cope op die minste. Kom uit die leefstyl uit, wees bold, vra vir Vader, bold vra vir hom die boldness van jou hart, hy sal nie 'n droom verniet in jou hart sit nie, en hy sal vir jou sê, my kind is van my of nie van my of nie, maar jy gaan nooit weet as jy nie die moeite doen nie. Hy wil nie net hê ons moet dobber nie, hy wil hê ons moet 'n rigting hê, hy wil purpose hê. Jeremia 1 praat van, hy het jou geken voor hy jou gevorm het in jou moeder se skoot, en soos wat hy jou gevorm het, koop hy jou klaar, beplan hy klaar jou lewe, werk hy klaar al jou foute in wat jy gaan maak, al die kere wat jy gaan afval, daar is niks wat sy liefde ooit van ons kan weerhou nie, niks wat jy doen nie, nêrens waarheen jy gaan nie. So, hy koop jou, hy bepaal jou lewe, maar dit is tyd dat ons beweeg in daai rigting en ophou doen wat ons dink is reg. Kom ons kruisig ons vlees soos wat hy van ons verwag en probeer om op regte rentmeesters te wees, of gaan ons net die minste wat vir ons gee in die grond bære en net dit daar los, want wat gebeur ook met die dienaar wat sy minste daar gebêre het? Hy's uitgegooi, hy's verwerp. Ek dink net aan hy wat Vader sê, gaan weg van my af, ek het jou nooit geken nie, of die skrif wat hy ook sê, jy's lou warm, ek spoeg jou uit my mond uit. Ek weet nie van julle nie, maar ek wil nie daar wees nie. Ek verkies om warm te wees. Ek wil nie 'n traatsitter wees of in between is nie, Jy behoort in elk geval nie meer aan jouself nie, want jy's duur gekoop deur Yeshua. So, hy het soveel endure, hy het soveel pyn deurgegaan. Die minste wat ons kan doen, is om hier 'n bietjie lyding te duur, om net in ewigheid met hom te kan wees. Om nou al sy teenwoordigheid saam met ons te kan hê. Maak dit sin? Amen. Ons vlees gaan nie saam met ons hemel toe nie, en daarom wil dit die hele tyd die dinge van die wêreld doen. Kruisig jou vlees, gaan teen jou vlees en kom uit die geestelike passiwiteit uit. Vat jou Bybel, lees dit, deursoek die skatte. Spreuke 25 vers 2 sê, dit is die eer van God om die skatte weg te steek, maar dit is die Eer van konings om dit te gaan soek. Jy kry die Hebreëse woord yada, wat beteken to know en to get to know, en nog 'n Hebreëse woord sod, wat beteken fellowship. Nou dit is wat Vader wil hê, dit is hierdie groepie, wat hy in geheim sit, en homself net openbaar vir jou. Maar as jy nie kan weet, dat hy 'n voorsiener is, en kan beweeg in bold faith met dit nie, hoe moet hy ander dele van hom vir jou openbaar, as jy nie net daai stukkie van sy hart kan oppas nie, as jy dit net so vat en kyk en jy gooi dit so en sê, maar ek wil nie met dit te doen hê nie, want ek ken jou nie en ek is bang. Dis nie wat hy wil hê nie, maar hy gaan ook nie homself op ons afdoen nie, hy wil hê ons moet kies om dit te doen, hy soek nie robots nie, hy soek 'n bruid wat lief is vir hom. So vandag los ek julle met die vraag, wil julle lauwarm bly, wil julle bare minimum lifestyle hê, of is julle bereid om ook die prys te betaal vir hom, en dieper te delf in sy woord? Ek is klaar. Dankie. Amen. Kom ons sluit af met 'n gebed. Kan ek net vra om julle
julle oë toe te maak, asseblief. Julle harte oop te maak. Aba Vader, dankie vir wie U is. Dankie dat ek hierdie woord kon gebring het, my koning. Ek vra dat U die teacher sal wees na die tyd, Vader. Ek vra dat U met elkeen sal gaan werk en vir hulle uitwys en net hulle ontmoet, my koning. Dankie, Aba Vader, dat U ons almal veilig hier bymekaar gebring het en dat ons almal weer veilig uit mekaar uit kan gaan, my koning. Ek vra dat U liefde met elkeen sal wees, dat U teenwoordigheid met elkeen sal wees, dat U die hemele van die vensters oor hulle sal oopmaak, Here. Ek vra dat U elkeen na dieper intimiteit toe sal trek, uit lauwarmheid uit geestelike passiwiteit en luiheid uit, Aba Vader. Ek bid, my koning, dat U Uself reveal die week en die weke wat kom vir elke liewe een, Aba Vader. Ek bid vir 'n verdieping van verhouding met U, my koning. Ek bid vir suiwer geestelike sintuie, sodat ons U kan proe en ruik en beleef en hoor en sien, Jesus. Ek bid dat U hemel in elkeen se lewe begin manifesteer en dat ons beweeg in U gawes en behoeftes en beloftes, Aba Vader. Dankie wie U is, dankie vir die genade, om ons elke oggend op te wek, om ons elke dag 'n nuwe kans te gee om U te kies, bo ons vlees, bo die wêreld, Aba Vader. U is getrou, U is goed, U is heilig, en daar is niemand soos U nie. En U kom al die eer en al die lof en al die heerlikheid, my koning. Alles vir U en tot glorie van U naam. In die naam van Yeshua. Amen. Amen. Okay.